Nou kyk, van innovasie, nê, nee, kan jy hierdie manne niks leer nie. Nee, ek praat met Jan Daniel. Daai trommelscreen, nê, nee, is nie net 'n screen nie. Hy kan graan sif, jy kan aggregates doen met hom. In hierdie geval is hulle besig om hom nou aan te wend hier, komposhope, nê, nee, wat hulle besig is om deur te voer. Vind 'n bietjie uit hoe werk hierdie storie. Hierdie is awesome. Jan Daniel, hoe lyk dit? Andrei, goed, dankie self. Ja, doodstil rustig. Okay. Hier agter jou het julle julle 5-in-1 trommelscreen besigheid wat hier aangaan. Verduidelik my gou so vinnig waarmee is julle hierso besig? Andrei, ja, hierdie is 'n baie populêre sifplant van ons. Wat ons noem die 5-in-1 semi-mobiel. So, hoekom ons hom 'n 5-in-1 noem, is hy het 5 motors op. Wat nou jou feeding conveyor is, jou trommel en jou drie belde wat nou jou produk wegvat van die masjien af. Yes. So dis jou vyf komponente wat basies hom opmaak en alles op een. Hoekom ons dit 'n semi-mobiel noem, is omdat hy heeltemal uitmekaar uit kan haal en jy kan hom neersit en jy kan hom En ek kan sê net maar net twee van die goeders wil gebruik, twee van die uitlate as ek sou wou of whatever of Jy kan dieselfde sif op daai twee sit as jy dieselfde produk wil uitscreen. Ah, ek hoor jou. En gepraat van sifprodukte, nê. Nee. Want ek sit in Maal en deel nou sommer net so gees, jy weet, kapitale uitleg op die goed is baie keer rof. Maar ek wil nou 9 maande van die jaar wil ek nou die doen. En dan die ander 3 van maande van die jaar dan stroop ek nou. En nou het ek weer oliebome en daai tipe van goed. Kan ek hom gebruik as 'n graansif ook? Andrei, ja, met die siwe, ons het 'n wye reeks van siwe en 'n wye reeks van industrieë waarin ons werk met dit. So ons het die ons kan met klein aanpassings kan ons hom maak vir jou dat jy met verskillende produkte werk. Ons goed is ook op 'n modulêre manier ontwerp sodat jy sonder dat jy met my hoef te praat, kan ek vir jou sê, goed, kom ons gee vir jou 'n graanhopper vir dieselfde screen en dan ook die dromme is verruilbaar. So daai drom word van buitekant af aangedryf. Ons het kliënte wat vier verskillende dromme het met verskillende siwe op wat jy in 10 minute kan jy net jou drom uithaal en 'n nuwe drom opsit. So ek hoef nie nou te kom klein boutjietjies en goedjietjies en sif af en jy weet nou daai sif lê net iewers ter in buig, is al wat nou gebeur, Ja. nê. En nou moet ek weer kom sukkel hier. So ek haal vir drom uit en ek sit vir drom terug. Ja, hy lê net van bo af binne in sy wiele wat hom van buitekant af aandryf. En jy sê dis nou daar, daai boutertjie wat nou daarso sit, dryf hom fisies daar aan. Ja, so hy het 'n aasdeur wat hom dryf, so daai drom sit basies net in daai kruidel. Wat Maar ons dan 'n kruidel. trek hom van daar af So deur. jy tel hom van bo af op en jy bring jou nuwe drom en jy sit jou nuwe drom. Uitstekend. Okay, en dan maar vir daai, jy sê hierdie is semi-mobiel, het julle mobiele siwe ook? Ons het mobiele siwe. Ons het 'n reeks mobiele siwe ook. So ek kry selfe ene maar met wielietjies. Ja. Nee. So met ander woorde, semi-mobiel beteken jy kan hom afslaan en jy kan hom op 'n ander plek opslaan. En mobiel beteken jy kan hom hak en jy kan hom trek tot op die punt en net daar gebruik. Baie klink na my sif, nê. Nee. Okay, ek wil gou hier deur kyk om verduidelik my gou wat gaan hier dan nou aan. Julle het nou hierdie kompos wat julle nou hier by die munisipale site basies besig is om deur te werk. En dan wat kry ek nou hierdie kant uit? So jou belt vat jou vuil, jou gemengde produk op in die trommel in. En dan jou eerste sif is 'n 8 mil sif in hierdie geval. So jou 8 mil wat in hierdie geval verkoop word as 'n lawn dressing. Sal by jou eerste belt uitkom en dan jou Jy weet wat ek hou van hierdie is, nê. Nee. Hy stink lekker, nie. nee. Hy ruik lekker, nê. Nee. Hy stink lekker soos 'n Nee, kompos is nie veronderstel om te stink nie. Kompos is veronderstel om daai grondreuk, daai aardse reuk. Love, Nee. love dit, nê. Nee. En nou as hulle op my gras kom goed gooi, dan kan ek vir 3 weke nie in my huis kom nie. Dis die ding, jy moet nou sommer 'n no, groter grasnyer koop die oomblik as jy die op jou gras sit, want hy gaan nou begin. En dan kom ons kom sommer so om, nê. Hierdie kant is nou op die einde waar jy jou heeltemal jou waste Ja, so uitgooi, eerste nê. as ons daar by daai tweede seksie is jou 13 mil in hierdie geval. So dit is nou in hierdie geval wat hulle meer sal gebruik vir hulle potting of vir hulle tuinkompos. So dit is wat jy in die beddings Dis nou daai hoopie daar aan die oorkant waar ons nou by sal uitkom. Ja. Né? En dan die laaste hoop sal dan nou jou oversize wees. Dit is jou stokke en klippe en plastiekbottels. Hoorie maar, hulle het vir jou vuil kompos hier gegee om deur te werk, nê? Nee. Ja, hierdie is bietjie meer as wat ons gewoonlik verwag op 'n kompossite. Die site is nie reg bestuur die eerste keer nie. So hulle het met die bestuuring het ons die ideaal is om hierdie goed uit te haal voor die tyd en nie deur die proses te sit nie, maar hierdie is hierdie Die punt is hy werk. Die punt is hy daarin, kan dit doen. Die Ek meen, screen as kan ons dit kyk doen. na hierdie goeders het ek nou gesien. I mean, hier is nou nog so bietjie Ja, 13. So hier kan jy nou hierdie kan jy nou so gebruik in beddings. Tipies wat ons doen partykeer is as ons meer van daai nodig het, kan ons hierdie nou weer los vir 'n rukkie en ons kan weer deur die sieve sit. En dan sal hy nou die ander Hy breek goedjies nou baie uithaal vinnig wat af nou as hy tot op die punt. So as jy meer gefokus is op 'n fyner kompos, dan laat ons hierdie net bietjie staan. Ons spuit hom dalk 'n slag nat en draai hom een of twee keer en dan gaan hy weer deur die sieve. 100%. Okay. En ek meen dan nou van die, as ek bietjie groter volumes en goed wil doen, julle het daai star screens en al daai goeders ook Ons waar het die julle nog star screen wat deurtrek. nou meer vir jou, hier kan jy baie fyn, jy kan 'n baie presisie sieve doen. Jou star screen kan groot volumes hanteer, maar jou ding daar is jy kan net tot op 19 is die fynste wat ons doen op die star screen. So jou star screen is meer vir die boer wat wil groot volumes deursit, kraalmis miskien of 'n groot kompossite het wat daai groot klippe wil uithaal net sodat hulle dit op die lande kan uitstrooi. Hierso kan nou 'n bietjie meer presisie gaan. Jy kan 'n fyner sieve opsit. Jy het meer verstelbaarheid op jou verskil en jy het die verskillende produk wat jy kan uithaal. En ek sien daar aan die een kant, nê, hierdie ene nou, julle het lyk my dit nie oor die algemeen te veel nodig as jy met droë materiaal werk nie, maar as jy met natter goeders werk, hoe maak jy dat hy nie pak nie? Ons doen 'n sieve, ons doen 'n anti-clogging brush wat hulle hom noem. So dis aan O, basies is dit maar voor ek het al gesien as van hulle wat daai borsels Daai groen op het, borstels, wonder ja. ek, ja. En dan vee hy hom basies net af. Basies wat hy eintlik doen is hy loop bo op jou sieve en hy druk daai gaatjie oop sodat hy nie kan pak nie. So hy druk hom van die bokant af, druk hy hom oop en die gravitasie is nou aan jou kant, want hy druk hom terwyl daai gravitasie onder toe is. Ek dink jy het load shedding nou, nee. Petrol shedding. Petrol shedding. Luister hier, jy sien hy ken sy timing, nee. Ja, nou kan ons mekaar Dan hoor. kan ons mekaar hoor. Okay, ek stel belang in so 'n ding. Hoe werk julle proses? Hoe loop die goede? Andrei, so basies hoe dit werk is ons moet weet wat jy wil sif, wat die produk is wat jy wil sif, wat se grootte jy wil uithaal en hoe jy hom wil laai. En dan sit ons vir jou 'n stelletjie bymekaar en ons kwoteer jou en die 5 in 1s is 'n baie standaard masjien by ons. So dit is 'n redelike eenvoudige masjien om vir ons Dis nou hy sal 'n plug and play. Ja. 30 werksdae op 'n bestelling. So ons bou hulle op, ons probeer om voorraad te hou. Dis nie altyd moontlik nie, omdat dit 'n populêre masjien is, maar om veilig te wees werk op 'n 30 werksdae vervaardigingstydperk en dan laai ons hom af. En wat lekker is, baie van ons masjiene is op so 'n stelsel gebou dat ons hom kan aan mekaar sit by die werkswinkel. Ons kan hom toets daar en as ons hom by jou aansit, dan sit ons hom aan mekaar en jy kan dadelik begin screen. Klaar gePD. Ja, daar's nie 'n 3 dae commissioning en installasie betrokke nie. Dit vat my span vat dit so 'n uur om hierdie stel aan mekaar te sit en jy kan dadelik begin sif. Ek love dit. Jan Daniel, dankie baie. Right, so. Sorteer jou nonsens uit. Daarso, nê. Nee. Of dit nou graan is, of dit nou klip is, of dit nou kompos is, nê. Nee. As jy ding wil sif, Jan Smeur. Hulle gaan vir jou uitsorteer. Dis hier van Farm Space af. Tot volgende keer. Groete.